Lekker bulle. Welkom by nog 'n episode van Fluit of Skei. Ons is hier by die huis. Ons wil maar net vir julle 'n bietjie fishing tips gee. Boys, dis inside info. Soos 'n wyse man gesê het. Ja, soos die manne altyd gesê het in die ou dae, toe ons nog in die weermag was. Suiwer Afrikaans. Dis fisies. Boys, jy moet die visse verstaan. Het dalk jy gaan net na 'n dam toe, maar jy verstaan niks van hulle. Jy moet hulle leer ken. Van die jonger dae af daar in die kot, boys. Boys, jy moet dan wen. As jy visvang gaan alles oor 'n wen. Die vis kan jou nie wen nie, because you know why, guys? Winning is only winning. We are not losing, but winning. Ek vat 'n laas naar, maar ek winning. Winning. Dat was wyse woorde gewees. So, vandag wil ons net vir julle soos tips gee oor hoe om geduldig te bly in 'n situasie van moeilike tye. Boys, begin eers met die katrol. Okay? Trek hom hier af. En soos jy kan sien, daar's 'n figuurtjie daar, klip hom in. Stoot op. Okay. Net vas. Sy. So. Dan moet jy hom hierso 'n lekker stewige roetjie gee. Kyk of hy werk. Maar boy, dit is maklik, Willem. Julle, dit gaan met die klimaat. Daar waar hy is, is die vis. So, Nie altyd nie, nie altyd nie. Dit, ja, soos hulle sê, nee, not always. Maar maak voerplek, boys. Dink oor hoe die vis van Die beste voerplek, kroegkos, 'n pakkie Lays, 'n bar one en 'n lekker blikkie Coke. Doen die job perfek. En boys, as julle nou wil vang, daai as julle nou wil vang, vat net so 'n brandy en jy meng hom so 'n bietjie met die Coke, maar jy moet hom in 'n lyntjie streep, want hoe meer hy vang, hoe meer gaan hy hom vang, boys. Hulle like dit. Ons moet, soos hulle sê, al dinge kom op 'n einde. Like en subscribe vir meer. Daar is nog baie op pad. En ja. Sê vir ons wat julle volgende van wil hoor. Ons sien julle uit help. Balle. Fire water. Ja. Fluit of skei. Gooi net nog Ons 'n is uit. bietjie.